Son is 'n lekker sterk mannetjie. Oh, hello, hello, hello. Ek is so bly julle is weer hier vandag. Ek is baie opgewonde oor vandag se Bybelavontuur. Daar is nog so baie om te leer en te ontdek. Het jy jou Bybel en jou joernaal en jou krete met jou? Wel, kom ons gaan na ons Bybelstorie. Ons leer van Moses en die Israelites. Hallo maatjies, ons Bybelverhaal vandag gaan oor 'n baba wat in 'n mandjie op 'n rivier gesit is om sy lewe te red. Kan jy raai wie dit is? Dit is Moses. Jy's reg. Toe Moses gebore is, het die koning beveel dat al die pasgebore Israelitiese seuns doodgemaak moes word. Moses se ma was baie lief vir hom en het geweet dat God 'n plan met Moses se lewe het. En so het sy vir hom 'n mandjie gemaak wat op die rivier kon dryf. Moses is in die mandjie gesit en het op die rivier gedryf totdat die koning se dogter die mandjie bootjie op die water sien dryf het. En toe het sy vir baba Moses uit die water uit na die paleis toe geneem. Sy het ook vir Moses se ma gekry om na Moses te kyk, totdat hy oud genoeg was om alleen in die paleis te wees. Toe Moses groot geword het, het hy gekies om die paleis te verlaat, omdat hy 'n verkeerde keuse gemaak het. Hy het weggehardloop en moes in die woestyn gaan skape oppas. Eendag het hy iets onmoontlik gesien. Wat dink jy is onmoontlik? Het jy al gesien wanneer jou pa of oom vuur maak om te braai? Die hout sal brand en brand totdat dit kole maak en dan in as verander. Vuur verbrand dinge totdat dit weggebrand is en net as oorbly. In die verhaal van Moses het God deur 'n brandende bos met Moses gepraat. Moses het die bos sien brand, maar dit het nie opgebrand nie. God het vir Moses gesê: "Ek is die God van jou vader." God wou hê dat Moses die volk van Israel uit Egipte uit moes lei. God het vir Moses gesê: "Ek sal by jou wees. Sê vir die mense van Israel, ek is stuur jou na hulle toe." So ons weet dat God die groot ek is. En daar is niks wat hy nie kan doen nie. Die dinge wat ons nie op ons eie kan doen nie, soos om ons vyande lief te hê of om mense te vergewe wat ons seer gemaak het. Dit is slegs moontlik met God se hulp. God kan enigiets doen. Ek gaan vra, wie kan dit doen? En jy moet antwoord, die groot ek is. Is julle gereed? Hier gaan ons. Wie bring die son op elke oggend? Die groot ek is. Wie laat dit reën en sneeu? Die groot ek is. Wie hou die voëls in die lug? Die groot ek is. En wie kan alles sien? Die groot ek is. Wie is in beheer van alles en kan alles doen? Die groot ek is. Vandag ons het gehoor dat God die groot ek is. Hy is alles wat ons nodig het. Hy is my redder. Hy is die een wat vir my gee wat ek moet hê. Hy is die een wat my gesond maak. En nog baie ander dinge. Wat is God vir jou? Jy moet onthou om die Potgooi Storytyd te luister. Dan kan jy altyd meer hoor van ons wonderlike, liefdevolle God Vader. Ta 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 ta. Kom staan en sing saam met my voor julle gaan, hè? Bye bye.